Sê vir my, hoeveel kilogram het jy verloor in totaal met ons program? Ek het 30 kilogram verloor. Wow. En het jy enige van daai kilogramme weer opgetel vandat ons opgehou het met die program? Dis maklik 4 maande terug en nee, ek het nog niks opgetel nie. Wow. Ja. En hoe voel dit? O nee, dis wonderlik om net te weet dat dis 'n permanente verandering in my liggaam. Dis nie net 'n quick fix nie. En Liesel, hoe het jy gevoel voordat jy begin het met my program? Voordat ons begine werk het, hoe het jy toe gevoel oor jouself? Het jy gedink jy is 'n emosionele eter? Nee, ek het persoonlik nie gedink ek is 'n emosionele eter nie. Ek het net gevoel ek kan nie beheer wat ek eet nie en ek was moedeloos en depressief en ek het, weet, geen moed, is maar net moedeloosheid gehad. Weet, jy het nie krag nie en jy voel net, ag, jy is 'n mislukking. Jy probeer alles en jy kry in elk geval niks reg nie. So hoekom hou mens aan probeer? Ja. En wat het jy al alles probeer in die verlede om gewig te verloor? Ag, daar's seker nie iets wat ek nog nie gebeur het nie. Ek verloor 'n kilogram of 2 en dan is dit weer terug na normaal toe, of jy kom op 'n punt wat jy verloor 'n paar kilogram, nou voel jy gemakliker met jouself en dan begin jy weer in jou ou gewoontes ingaan en dan tel jy nou maar net weer dit op en meer. Ek het persoonlik nie gedink ek is 'n emosionele eter nie en tydens ons sessies te besef ek maar, hoor, jy is. Eerste sessie wat jy vir my verduidelik het, is jy werk nie regtig met dit wat jy eet nie. Jy werk aan die probleem agter dit. Hoe het dit gevoel om daai beheer te hê en nog steeds daai beheer te hê? En dit is regtig 'n wonderlike gevoel. En ek kan dit eet, maar ek kan dit bietjie later eet. Ek hoef dit nie nou te eet omdat dit voor my is nie. Ons was nou weg op die bootreis en ek het glad nie ooreet nie. En ek meen, daarso het jy al hierdie hordes kos die heeltyd tot jou beskikking. Jy kan van die oggend tot die oggend, 2 uur kan jy eet. Maar ek het dit nie gedoen nie, want ek het nie nodig gehad om dit te doen nie. So dit dis regtig 'n amazing gevoel om daai beheer te kan hê. Ja, dit was baie keer emosioneel uitdrukend. Ek het baie keer opgesien, want jy weet wat kom. Wel, alles wat moeilik is, is eintlik die moeite werd. So, is daar enigiets wat vir jou uitgestaan het in die sessies? Ja, dis net dat ek het so baie geleer eintlik van myself en waar wel goed wat ek nie eens gedink het 'n invloed op my lewe gehad het nie, van my verlede, van hoe ek groot geword het, en weet, dis daai goedjies wat op jou onderbewussyn lê en wat eintlik veroorsaak het dat ek so geëet het soos wat ek geëet het. Heeltemal, ek is weer die persoon wat ek was jare terug. En hoe ek lyk is nie meer hoe ek voel nie. So dankbaar dat ek hierdie pad saam met jou gestap het en